Goeiedag familie, het is voor mij lekker om weer eens die nieuws met jullie te kunnen delen van waar ons is, wat gebeurt in die gemeente, waarbij jij kan betrokken raken en wat jij kan verwachten in die tijd wat komt. Eerstens, baie belangrijk, is ons worship aand wat op die 30ste gebeurt, zondag aand om 7 uur. Nou, dit is een virtuele worship aand wat live uitgesaai wordt, so dit wordt niet vroeger opgenomen of enige iets nie, dit gaan rauw, spontaan en God honoring wees. Ik wil je vragen om ons te join 7 uur. En jij gaat net op ons YouTube kanaal gaan en dan zal je kan zien die video verschijnt daar zo. En dit is een livestream, is een live feed. So met andere woorden, ons kan als gemeenschap saamkomen en die Here aanbid en om vertrouwen voor amazing dinge. Ons kidsbediening is van ons graad 1 tot 5 en ons merchbediening is graad 6 en 7. Hierdie week praat hulle oor Jesus wat die 5000 gevoed het. Gloei jy nog dat dinge soos hierdie moontlik is? Want ons wil hê ons kinders moet 'n generasie wees wat in dit glo. So ons nooi jou om ons video's op YouTube hierdie week te kyk saam met ons en dan so ook bediend te word deur Godse woord en waarheid. As tiener kan jy soms gefrustreerd raak met die seisoen waarin jy is en mens voel so half die sisteme en skool en alles hou mens terug vir die groot dinge wat die Here wil kom doen na skool of in jou loopbaan of waar ook al. En Adam gaan presies hieroor praat. En so, donderdag gaan hy ook 'n Zoom oor hierdie konsep hê. So ek nooi jou om die tieners wat ons Fusion noem se Zoom by te woon en dalk net 'n bietjie waarheid te ontvang rondom hierdie topic. Op die 17de September om 6:00 gaan Fusion ons tieners 'n movie night hê. Nou al wat jy moet saambring is jou eie popcorn, drinkgoed en jou kussing om 'n bietjie te relax. So ek nooi jou as tiener kom join saam met ons. Dit gaan 'n goeie fliek wees, ek kan jou nou al sê en ek kan jou ook waarborg dat al die COVID regulasies gevolg gaan word. So jy hoef nie te worry oor jou gesondheid of so iets nie. Maar hierdie gaan 'n lekker geleentheid wees om net weer bietjie te connect met almal en saam 'n goeie opbouende fliek te kyk. Ons het die laaste paar maande in ons aandiens 'n tema gehad met die naam Regroup, waar ons by mekaar gekom het en oop gesprekke gehad het oor aktuele temas wat nou van toepassing is in studente en jong volwassenes se lewe. Ons sluit dit af op die 30ste Augustus wat 'n Sondag aand is om 6:00 op die Zoom en ons gaan bietjie aansluit by laasweek se tema wat What a Girl Wants was en ons gaan nou praat oor What a Boy Wants. Nou, as jy 'n meisie is, moenie dink hierdie is nie vir jou nie, want jy moet weet waarvoor om uit te kyk en wat om te wil hê in 'n verhouding met 'n seun, met 'n jong man. En jong manne, hierdie is iets wat jy nie wil mis nie. Nou, as jy nie die Zoom kan bywoon nie, weet dat jy dan op 'n maandagooggend dit op YouTube kan kry en jy kan ons die video daarso volg en dan saam met ons ook journey deur die besprekingspunte in jou selgroep of hoe ook al. So nou en dan wil ons teruggaan na die basics toe van wat het beteken om 'n kind van God te wees of dalk sê heeltemal niet in die geloof. Nou, ons praat nou al so rukkie lank oor die YouVersion Bible Plan met die naam First Steps wat jy kan volg en jy kan op die poster wat nou wys kan jy ook sien waar om te kry en jy kan dit ook op ons Facebook blad gaan kry. So ek wil jou regtig nooi om saam met ons weer back to basics te gaan rondom hierdie YouVersion Bible Plan. Iets soos finansies, dis iets waaroor die Here eintlik baie praat in sy woord en ons het dit goed gedink om 'n kursus aan te bied wat presies praat hieroor en ek weet sommer dit is relevant vir ons almal. Kyk nou hierdie video. Van al die nuus wat ek vandag met jou kan deel, is die mees opwindende nuus seker dat ons op die 6de September weer afskop met fisiese dienste. Waar ons in groepe van 50 weer by mekaar kan kom in 3 dienste met die naam 7:45, 10:00 en 6:00. Jy gaan wel moet bespreek vir hierdie, so maak seker jy kom op Church Suite en jy kan dit kry ook op ons Facebook blad, kan jy die skakel kry om in te skryf vir 'n diens waar jy dan aandui hoeveel mense jy is, hoeveel kinders in jou gesin is, sodat ons dan ook so kan beplan. Ons sien regtig uit daarna om weer fellowship en community te ervaar saam met jou. Seisoene kom en seisoene gaan, maar op die einde weet ons God het 'n plan met ons lewens. Ek gee oor na Neil wat iets op die hart het. Hallo Dr. Wonderboom, dis vandag vir my voorreg om so 'n klein deel van my lewe net met jou te kan share.
In 2012 het ek beleef vir die Here my roep vir voltydse bediening en toe ek net begin met dit, nadat ek chemie geswat het, toe gee ou my eendag hierdie woord en hy sê, jy gaan 50% besigheid en 50% bediening doen. En op baie stadium het ek gedink, ek is nie helemaal seker of die waarheid is nie, maar soos wat ek aangaan, begin ek beleef vir die Here wel hierdie woord oor my lewe uitspreek. En van die begin af het ek geweet, daar gaan 'n seisoen wees waar my tyd in voltydse bediening tot die einde sal kom. En ek en die voltydse span van Dr. Wonderboom stap al hierdie pad vir die laaste 2 jaar. En ons het allemaal in die begin van die jaar beleef dat die seisoen nou aangebreek het. Ek gaan dus nou aan die einde van Augustus klaarmaak op die voltydse span van Dr. Wonderboom, sodat ek die besigheidswêreld kan gaan leer ken en uiteindelik my evangelistiese hart kan uitleef en daar verder bedien. Ek wil wel bysê dat ek en Adel besluit het dat ons wel nog steeds as gemeentelede in Dr. Wonderboom wil bly en gaan bly, so dis nie dat julle my nie weer gaan sien nie, maar ons is nou net klaar op voltydse span. Sou jy enige vrae hê, asseblief, vat vrymoedigheid en kontak my gerus. Dit is dit van ons familienuus, familie. Ek sien uit om julle volgende week te sien. Mag julle 'n ongelooflike geseënde week verder hê.